Goeiemôre vriende, hier op hierdie mooi Saterdag op Valentynsdag. Dis die 14de Februarie 2026. Mag dit vir julle 'n lekker dag wees. Rensa verjaar vandag, so ek het nooit toe ek op student was geweet wat Valentynsdag is, totdat ek nou vir haar ontmoet het. So dis lekker gekommersialiseer, maar dit gee jou ook 'n dag tyd wat jy dan so 'n bietjie jou man of jou vrou kan bederf, né? Nee. As jy nou nie 'n blommetjie wil koop, jy van die goed vrek duur vandag, koop hom 'n chocoladeetjie, as jy 'n bietjie op 'n dieet is, koop hom 'n pakkie wortels of so iets vir mekaar maak dit maar net so 'n bietjie spesiaal vandag. Ek dink dit is 'n goeie ding ook dat dit so daar so 'n dag is wat 'n bietjie gekommersialiseer is. Mense amper al so 'n bietjie dwing om so 'n bietjie anders daggoeders te kyk. So yes, mag dit vir julle 'n mooi dag wees. Kom ons raak sommer net so stil. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word in ons lewens. Laat U koninkryk kom deur ons lewens. Laat U wil geskied in en om ons, in ons lewens en rondom ons, soos in die hemel net so ook op die aarde. Here, dit gaan baie keer so vir ons eintlik oor ons wil, wat ons wil hê, dat ons baie selde na U toe kom en sê, Here, wat is U wil? Here, wat is U wil? Moet ek dit doen? Moet ek aansoek doen vir daardie werk? Moet ek oor see gaan? Moet ek bly? Moet ek daardie kar koop? Moet ek daardie huis koop? Moet ek met hierdie ou uitgaan? Moet ek met hierdie meisie uitgaan? Moet ek trou met hierdie vrou? Moet ek trou met hierdie man? Here, en baie keer na die tyd wil ons net die chap op dit hê. Here, gee dat ons altyd U wil sal soek. Laat U wil geskied so in die hemel, net so op die aarde ook in ons lewens. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is so stadig maar seker besig om na die einde te beweeg. Hierdie hoofstuk is ook 'n klomp vol van 'n klomp wonderlike goed wat Paulus vir hierdie gemeente sê. En ek het nou vir julle gesê, julle ken nou al hoe wonderlik is die gemeente, en Paulus sê op die ou en 18 goed om hulle te fine-tune. Ons is so by 14, ek gaan dan nie weer alles noem nie, vriende, ek sal net die laaste dag sin herhaal, die 13de, die 13de, 14de ene sal ek herhaal, waar hy kom sê, sorg dat niemand 'n ander mens kwaad vir vergeld. Ons het gister 'n bietjie daar gechat, en dan het ons 'n bietjie langer stil gestaan by, beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en van alle mense. Nou spesifiek in daai konteks waar hulle uit die heidense omgewing gekom het, waar hulle swaar kry, maak dit ons nou baie sin vir ons ook in ons konteks, maar maak dit nou baie sin dat hy sê, hoorie, beywer julle altyd vir die belange van julle medegelowiges en van die mense rondom julle. Kyk mooi na hulle, kom sê Paulus. En dan sê hy, wees altyd bly, die 15de een. Wees altyd bly, kom sê hy. Vriende, 'n blymoedige mens is 'n lekker mens. 'n blymoedige mens is iemand wat, hulle trek sommer ander mense. 'n blymoedige mens is iemand wat altyd die positiewe sien. Is daar negatiewe? Is daar? Ja, daar is. 'n positiewe mens is altyd die een wat die silwer randjie om die donker wolk raak sien. Nee, die ou wat nie blymoedig is, sien net die donker wolk, is al wat hy sien. Wees altyd bly. Nou vriende, die oomblik wanneer ek en jy bly is, kyk ek en jy met ander oë. Ek wil amper my verstout om te sê, kyk ons deur Jesus se oë, kyk ons deur geloofsoë na goed. Want baie keer, liewe vriende, is daar niks om oor bly te wees nie. Omstandighede lyk sleg, die ekonomie kan sleg lyk, die werksomstandighede kan sleg lyk. Maar liewe vriende, wanneer ek en jy bly is, dan besluit ek en jy om anders te kyk na dinge. Dan besluit ek en jy om 'n ander bril op te sit. Dan besluit ek en jy om in hierdie werksomstandighede waar alles nie lekker is nie, besluit ek en jy om die positiewe te gaan soek en daarop te fokus en daaroor bly te wees. Daarom is dit 'n verskriklike belangrike 3 woordjies wat Paulus hier vir hulle kom sê.
Wees altyd bly. Binne in hierdie omstandighede waar julle is, mense van Thessalonika, binne in hierdie vervolging waar julle is, binne in hierdie swaar kry waar julle is, wees altyd bly. En vriende, dit moet ons oefen. Ons moet dit oefen. Ek sê altyd, wees altyd bly, gaan nogal, dink ek nog, gepaard met die vrug van die Gees se vriendelikheid, vriendelikheid en vreugde, né? As jy nou nie so 'n vriendelike persoon en so 'n blymoedige persoon is, oefen dit in. Begin dit inoefen. Begin inoefen om na die positiewe goed te sit, te kyk na die goed waaroor jy kan bly wees. Oefen dit in. Begin die oomblik as jy jou mond moet maak, moenie na die negatiewe kyk, jy stop jou net daar en sê wag. Jy kan dit innerlik vir jou sê, jy hoef dit nie vir mense rondom jou sê nie. Maar die oomblik as jy voel jy begin 'n negatiewe ding sê, dan stop jy jouself en sê jy, kom ek stop net hier. Waaroor kan ek bly wees? Wat is die positiewe hierso? En vriende, as ek en jy by die werk doen, sê byvoorbeeld gaan sleg in die werksomstandighede. En dit voel of dit jou afbreek, want daar is mos sulke werksomstandighede. Stop dit net daar. Stop dit daar sê, Here, ek is u kind. U leef binne my deur die Heilige Gees. Ek kom vra vir u om vir my ander oë te gee. Ek kom vra vir u om my blymoedige oë te gee. En dan in daai swak omstandighede, gaan kyk jy wat is die ligpuntjie daarop en dan fokus jy daarop en jy bly net daarop fokus. Jy bly net daarop fokus. Jy los jy ander goed, los jy negatiewe goed. Bly fokus. Het 'n blymoedige gees daaroor. Al is dit hoe klein. Bly fokus op daai een ding wat jou blymoedig maak. Dit verander jou hele ingesteldheid. Dit verander jou gesindheid. Dit verander sommer jou aura rondom jou. En al die mense rondom jou begin ook sien, maar iets anders is by hierdie persoon. En wat los dit by jou my? Dit los by jou my. Dat ons getuig daar is, julle weet julle, ek is 'n bietjie van 'n negatiewe mens, julle ken my, né? Maar ek het nou 'n besluit geneem. Ek het nou geluister wat Paulus sê hierso, hy sê vir die gemeentetjie wat swaar kry, dit vervolgens kom sê hy wees altyd bly. En ek het besluit ek gaan 'n koersverandering in my lewe doen. Ek gaan nie meer na al hierdie negatiewe goeders kyk nie, die slegte goed nie. Ek gaan my absoluut uitsit daarop om te kyk na wat is daar wat positief is en ek gaan daaroor bly wees. Ek gaan 'n blymoedige hart begin ontwikkel. Ek gaan die Heilige Gees vra om my te help om met 'n ander bril na goeders te kyk, sodat ek vir mense 'n fees kan wees, vir myself 'n fees kan wees en dat ek sommer meer 'n blymoedige gees en nie die hele tyd in 'n negativiteit vervalle raak nie. Want dit raak baie goue gewoonte, vriende, dat mense na die negatiewe goed begin kyk. Bitter gou. En daai goed trek jou en my net af. Dit maak ons negatief. Dit maak ons, liewe vriende, dat ons nie 'n lekker gees, jy definitief nie 'n blymoedige gees, jy het 'n swaarmoedige gees. Dan dink ek is die teenoorgestelde van 'n blymoedige gees. 'n Swaarmoedige gees. Vra vir die Here om jou daarmee te help, maar dit is ook 'n bewuslike besluit wat jy moet neem om te sê ek gaan bly wees. Ek gaan blymoedig wees. Dit is die 15de ding wat Paulus kom sê vir hierdie mense in hierdie gemeente, né? Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.